Onze Vader, Heere, baie dankie dat ons hier bij mekaar kan wees, Heere. Vader, vir hierdie reën wat buite loop, Heere. Vader, mag die Heilige Geest hier hierdie plek stroom, Heere, soos die water buite loop. Heere, mag die elke persoon aanraak in sy behoefte, Heere. Vader, mag u gee dit wat nodig is en mag u daardeur verheerlik word, Heere. Mag u verheerlik word deur hierdie diens wat vandag gaan plaasvind, Here. My God, ek vra dat u
die mondstuk, Here, die saaier wat vanochtend op hierdie kant sal gaan staan, Here, dat U sy mond sal gebruik om elke oor te bereik wat in hierdie plek is. Amen. Vader, ons loof U en daar is ook baie om voor dankbaar te wees, Here. Ons dank U, my God, want U is met ons. Ons dank U, my God, want U is in ons. Amen. Ek loof U daarvoor. Ek bid U in Jesus naam. Amen. Is jy gereed om die Here te dien? Amen. Amen. Was ek net 5 uur wat niks te sê. Ons probeer weer. Is jy gereed om die Here te dien? Amen. Halleluja. Amen. Goed, waar is ons? Die mooiste naam, is dit die baas? Amen. Die Here is in oorwinning omrede van die naam. Amen. Nou ja, wat wij krijgen. Ja, dat ik jonger mooi was, toen ik nog in die kerk was.
iemand het hulle sê, knock, knock, knocking on heaven's door. Ok, maar nou nie al my sê, weet ek julle al wat dat is. Ok, maar daar was so liekie gewees, en nou dat ek tot bekeer geword, het ek achtergekom, die deur is oop. Jesus is die deur, die deur is oop. Halleluja. So kom ons sing het vanmorgen met geloof, en sing met die verwachting, dat die Heilige Gees iets vanmorgen by Jesus gaan halen, om met ons te kom deel. Dit is Bybels, het julle geweet is Bybels. Ek wil net gauw lees, want die staan ouders nou my snaas in hand kyk. Die Bybel sê, Johannes 16, en ek lees nou vanaf vers 13, maar wanneer hy gekom in die gees van die waarheid, sal hy julle die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verewig, omdat hy dit sal neem wat aan my behoort en aan julle verkondig. Halleluja! Wat kan ek doen? En weet jy wat?
jaren terug toe, net in die bediening was, het ek gehoor dat predikante sê, daar is sekere verborgenhede wat ons nie moet inkraam. Toe vind ek uit, maar hulle ken dit nie, hulle weet dit nie. En toe vind ek uit, dat God geen verborgenheid wil weggeven vir ons. Hy wil homself openbaar. Hy wil sy goedheid openbaar. Hy wil sy godheid openbaar. Hy wil nie verborgen bly, hy wil nie wegkryk nie. Amen. Hy wil gesien wees, hy wil aanbid word, hy wil deel wees van ons lewe. So as niks verborgen meer vir my nie. Niks. Beloof jou vanmorgen, as niks meer verborgen vir my nie. Want die gees van die Here kan openbaar aan die verborgenhede. Wat ek vir hom stel is om te weet, om die poort van die hemel te gaan. Amen. So ek wil hier met vanmorgen sing met geloof in jou hand. Absolute geloof in jou hand. It is no secret what God can do. What he's done for others, he'll do for you. With arms wide open, he'll pardon you. It is no secret what God can do. Ek is so blij, Jesus, dat die Vader kom openbaar. Daar is een waardig
om die boek te nemen. Zijn naam is Jezus. Amen. Halleluja. En dit is het, ook daar die dag op Patmos was, so ek ook geveen het, om te zien daar is een wat waardig is, om die boek te nemen. Halleluja. O, prijs God, die is een krachtige werker en salving van die Heilige Geest. Oh,
Dankie Jezus dat U ons ontkoop het met de prijs wat ons nie onbetaal het. Dankie Here dat U ons skuld en ons las en ons oordeel op U self geneem het. Dit wat ons nie kon doen nie. Dankie Jezus dat U opgestaan het uit die dood het en U die verbond bekragtig het. En ons kan vanmôre voor U staan. Skoon, gewas, deur die bloed van Jezus. Here, ek wil vanmôre bid dat die bloed van Jezus krachtig in elkeen se lewe sal manifesteer vanmôre. Here, dat U elkeen van ons sal reinig deur daardie bloed. Here, terwyl U ons reinig, doen dit ook vir my vanmôre, Here, sodat die woorde wat uit my mond uitkom, die woorde van 'n man of 'n mens, die maar woorde van God sal wees. Heilige Gees, het die diens behoort aan U, soos U wil, soos U wil, in Jesus naam.
van bykans 1300 jaar. Met andere woorden, oor een tydperk van bykans 1300 jaar, het die Heere slechts 180 keer gepraat met die volk, met sy profete, met nasies, met konings, met wie ook al. Net 180 keer oor een tydperk van 1300 jaar. Dat het my geruk toe ek dit uitvind. Toe ek dit ontdek, toe vind ek uit dat die Heere nie een man is of een God is wat los praat nie. Hy praat nie sommer maar net nie. Hy kom nie maar net tot ons en elke dag praat hy nie, soos baie mense dink dat God die Vader elke dag met hom praat. Ek wil vandag vir jou sê, kind van die Heere, love me or leave me. God die Vader praat met baie min mense op hierdie aarde. Luister na my vanmorgen. God die Vader praat met baie min mense op aarde. Baie min mense praat God die Vader mee. Maar wanneer God die Vader praat, is het hard en duidelijk. So spreek die Heere. Ek wil met het vat vanmorgen. Die skrywer van die brief Hebreërs sê dit baie duidelijk. Hy sê, so is God in die ou tyd deur die profete tot ons gespreek het, spreek hy in hierdie dag tot ons deur sy seun. En het wonderlik om 'n verhouding met die seun te hê en die Heilige Gees. Hulle praat gereeld met my. Hulle praat elke dag met my. Ek praat elke dag met hulle. En ek wil ons moet vanmorgen een ding verstaan. Wanneer God sê, die Vader sê, en die drie eenheid sê, so spreek die Heere, is dit nie een gewone gesprek nie. En het ook nie ten doel, dat het een gewone gesprek sal wees nie. Elke keer, elke 180 keer, jy kan het gaan swat as jy wil, as jy my nie geloof nie. Elke keer wanneer een profeet of een godsman opgestaan het en gesê, so spreek die Heere, was daar een aksie van Godse kant af. Nog nooit het een profeet opgestaan in die oude verbond en in die nieuwe verbond om te sê, so spreek die Heere, wat daar geen aksie van Godse kant af was. Wanneer die Heere sê, deur een profeet, of een apostel, of wie ook al, of een vrou, of een man, en hulle sê, so spreek die Heere, is daar iets wat gaan gebeur. Blaai jou Bybel vir my naam, Esegiel, die 12de hoofstuk. Ook wees vanmorgen, want die Heere het gespreek en die Heere wil iets doen. Kan ek amen? Amen. Vir my as 'n Bybelkenner, of ek dink ek ken die Bybel.
lees vanaf vers 21 die woorde van die Here. En die woord van die Here tot my gekom en gesê: Mensekind, wat is dit vir 'n spreekwoord wat julle in die land van Israel het? Namelijk, die dag gaan voor en van al die gesigte kom niks nie. Daarom sê vir hulle, ek wil hier net iets raak sê. Toe God hier met Jesegiel begin praat het, toe sê Jesegiel die woord van die Here tot my gekom. En die woord het met hom begin praat. En die woord het vir hom gesê, wat vir 'n spreekwoord is daar in Israel? Net daarna, toe verander die gesprek na die volgende toe. Luister mooi. Daarom sê vir hulle, so spreek die Here Here. Ek maak 'n einde aan hierdie spreekwoord, sodat hulle dit nie meer as spreekwoord in Israel sal gebruik nie, maar sê vir hulle, die dag is naby en die woord van elke gesig. Want daar sal geen bedrieglike gesig of vleiende waarsêry in die huis van Israel meer wees. Want ek, die Here, sal spreek. Wat ek as woord spreek, dit sal gebeur. Dit sal nie meer uitgestel word nie, want in julle dae oor die strewige huis, sal ek 'n woord spreek en dit uitvoer ook. Spreek die Here Here. Verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê. Nou is dit weer die woord wat met Jesegiel praat. Mensekind, kyk, die huis van Israel sê, die gesig wat hy sien, is vir baie dae, en hy profeteer van tye wat ver is. Daarom sê vir hulle, so spreek die Here Here. Nou is dit weer, so spreek die Here Here. Geen een van my woorde sal meer uitgestel word nie, wat ek as woord spreek, dit sal gebeur, spreek die Here Here. Halleluja, halleluja, tot sover die Here seën sy woord aan jou hart. 180 keer, oor 'n tydperk van 1300 jaar, kom die Here en hy sê vir sy profete, so spreek die Here. En ek wil vanmôre na jou toe kom, kind van die Here, en ek wil vandag met jou praat en ek wil vir jou sê, en ek gaan dit weer herhaal, die frase so spreek die Here is nie 'n normale gesprek nie. Dis nie die woord van die Here wat tot my kom of tot jou kom nie. Wanneer daar die woorde oor die mond van 'n profeet of 'n heilige kom, so spreek die Here Here, dan is dit God wat praat, en wanneer God praat, sal dit gebeur. Kan ek 'n amen kry? Daardie frase, so spreek die Here, is en het 'n spesifieke doelgerigte spreuke. Dit is 'n spesifieke en doelgerigte spreuke. 'n Rema woord. 'n Rema woord. Dis nie 'n normale woord wanneer God sê so spreek die Here nie. Dis 'n rema woord. Dis 'n woord wat 'n aksie verg aan die kant van die spreker. En ek wil hê jy moet vanmôre hoor dat hierdie frase, so spreek die Here,
baie duidelijk, baie specifiek, dat God gaan optree op twee maniere. Eén, te oordeel, twee, om een baie specifieke genade aan mens te geven. En broer en sister, die sal vanmorgen van my vraag nou maar, wat wil jy eigenlijk vir my sê vanmorgen? Ek wil vanmorgen vir jou sê dat God praat nie los nie. En as daar probleem is in die kerk vandag, is te veel mense wat wil probeer profeet speel. Te veel mense wat probeer sê, die Here het my gewys op, die Here het gesê op, die Here die en die Here daar. En wie wat vanmorgen sê, met alle respect, en ek wil jou nie afdraai of vir jou sê dat die Here nie met jou kan praat of hom jou praat nie. Ek wil jou hoor wat die Gees van die Here vanmorgen die profesie gesê. Hy wil 'n getuienis in jou woord sê. So almal wat hier sit vanmorgen kan sê as die Here dit op hulle harte druk en deur hulle praat, so spreek die Here. Ek wil jou moet verstaan, maar ek wil jou ook jy moet verstaan dat die liggaam van die Here seer kry in hierdie uur oor hierdie losmond profete. Kry seer. Kry seer. Man het eendag vir 'n ander man gaan profeteer en sê die Here sê, jy moet jou besigheid verkoop, jou garage verkoop, jy moet alles verkoop wat jy het en jy moet vir die Here gaan werk. En die man het alles verkoop, hy het alles opgegee, en hy amper om die afloop opgeëindig, omdat het een leuwe profeet was, wat met hom gepraat het. Maar ek wil ons moet verstaan, dat as God dit goed gedink het, om net 180 keer te sê, so spreek die Here. Oor 'n tydperk van 1300 jaar is het vir my 'n teken dat God nie, in alle respek gesê, 'n losmond het. En as daar iets is wat hier ek moet waag, hierdie man wat hier staan, is om te sê die Here sê, terwyl die Here nie gesê het. En kind van die Here, ek wil vir jou sê, as jy my wil vra, wat wil ek vandag vir jou sê, ek wil een paar dinge vir jou sê. Nommer 1 is God praat nie los nie. Amen. Enige bandjie gekry vir 'n dame, sy sê my, o die Here, het hier met hulle gepraat. Sy sê met luister, ek sê, hy het nie luister. Sy sê, asseblief luister net, en dan sê jy vir my, of dit die Here was. Ek sê, luister, ek wil nie luister. Sy sê asseblief, ek wil nou nie jong nie, ek het nie 3 minute lang geluister, skakel ek het af, toe vat ek het nou, gooi die bandjie voor op my tafel neer, en ek sê van daai is snap. Hoe kan jy sê dit snap? Ek sê, ek wil nie luister, nie met die gehoor nie. Ek sê, wat jy daar hoor, is nie so spreek die Here nie, wat jy daar hoor, is fortuin vertel. Dis wat jy daar hoor. Sy sê, nie, jy sal sien, ek sê, nie, ons sal sien. Was nie lang daarna nie, toe absoluut alles wat op daai bandjie was, wat vir haar gesê was, of vir haar man gesê, die teenoorgestelde gebeur. Die teenoorgestelde. Sy kom jy nog aan my toe, sy sê, sy kan nie verstaan, ek sal nou nie bandjie. Sy sê, ja, sy nou, jy het gegloe, my huis. Jy het gegloe daar. En ek wil ons moet waaksaam wees in hierdie uur, juist in hierdie uur waarin ons die loof nie weet het. Ons het woensdag aan in die put hier geleer, dat die apostel het ons gewaarsku dat in die laaste dae swaar tye gaan kom. Mense sal liefhebbers van genot wees, mense sal leerlinge van duivels gaan maak. En ek wil ons moet hoor, en ek hoop julle onthou die profesies, want ons sal dit doen met hierdie boodskap. Dit is die goddelikheid van hierdie plek, wat ons het verloor. Is dit nie waar? Kan ons die heilige gees uit hulle mond uitdraai? Ons is vir ons die gasse vir die Here. Kom ons kom vir die kom ons die vir die Here. Kom ons aanbid die Here. Halleluja. Ek weet hy sal al die eer die Here Jesus verheerlik hierdie.
Die derde ding wat ek wil sê, ek het dit al 'n paar keer gesê, en ek net weer vir jou sê dat jy dit kan onthou, wanneer God praat, gebeur daar altyd iets. Sy woord sal nie deeg tot hom terugkeer. Nooit. Nooit. As daar woorde van God kom, so spreek die Here. Dan moet ek en jy besef dat na daardie spreuke van God daar iets gaan gebeur. Iets moet gebeur. Iets gaan gebeur. En ek wil vanmôre vir jou sê hoekom ek hierdie boodskap bedien. En hoekom die Here vanmôre so uitdruklik gepraat het, so spreek die Here en die Here gaan dit doen en die Here gaan dit doen en die Here doen dit en die Here het hierdie kindertjie geroep en die Here het hom van voor die grondlegging van die aarde bymekaar gebring en al die mooi dinge wat daar vir ons vertel was vanmôre. Daar's 'n rede hoekom die Here laasdag met hierdie woord met my gedeel het. Kyk vir my. Daar is mense wat hier sit vanmôre. En as dit nie so is nie, sal ek bedank en ek sal myself verklaar as 'n valse man. Daar's mense wat vanmôre hierso sit wat of in woord of in gedagte die volgende gedink het of gesê het. Ek glo nie meer die Here gaan dit en dit vir my doen wat daar vir my geprofeteer was. Dat die Here die gesig, die beloftes wat hy aan my oorgedra het, wat waarlik van God af gaan nie meer. Dit het wat toepassing op my lewe nie. Wat hoekom gebeur het? Ek wil jou vra, as jy mans genoeg is of vrou genoeg is, as jy ooit daardie woorde gedink het, gepraat het en gewonder het of die beloftes van God in die profetiese woorde van die Here in jou lewe gaan vervul word. As jy ooit getwyfel het daaroor, sê jy hom tot ons sê die Here. Hou dit daar. So ek hoef nie te bid daaroor nie. OK, luister dan. Ek wil hierdie gemeente met iets hoor vanmôre. Wat ek glo met my hele hart die gees van die Here op my hart gelê het. God gaan jou situasie verander. Amen. Jy die profesie onthou. Jy gehoor wat die profete geprofeteer het. God gaan jou situasie verander. Want daar is 'n spreekwoord onder die mense kinders wat sê dat die dae gaan voor en daar kom niks van die beloftes van die Here in ons lewe meer op nie. Daar is 'n spreekwoord in Suid-Afrika en in die wêreld wat sê dat hierdie boek kan nie meer die waarheid wees nie, want God hou nie sy woord nie. Die gesigte, die beloftes in hierdie boek hou nie meer stand nie. Daar is miljoene mense wat dit sê. Dit het 'n spreekwoord geword in die mond van die volk van die Here. En die Here het my gepraat en die Here het my gesê, ek gaan dit verander. Ek gaan hierdie spreekwoord tot nuut maak in die mond van my kinders. Want alles wat ek hulle beloof het, alles wat ek vir hulle gesê het, alles wat ek oor hulle geprofeteer het, alles wat uit my mond uit gekom het, sal ek vervul in hulle lewe. Daar sal nie een kind wees wat verby sal gaan in jou lewe. Die Here sal elke woord, elke belofte sal hy vervul in die naam van Jesus.
wat nie aan handel opgesteek het nie. Maar dis fyn, want die Here ken jou hart beter as jyself. Kan ek 'n amen kry? God het gespreek en God het gesê in die 25ste vers, moenie dit lees, ek sal vir jou lees. Want ek, die Here, ek sal spreek. Wat ek as woord spreek, dit sal gebeur. Halleluja! Halleluja! Dit wat ek as woord spreek, dit sal gebeur. Dit sal nie meer uitgestel word. Wat in julle dae, o wederstrewige huis, ongelowige dunamis, ongelowige liggaam van Jesus, in julle dae sal ek 'n woord spreek en dit uitvoer. Ook spreek die Here Jan. Amen. O, ek is ook een van julle wat die hand moes opsteek. Ek het ook al in my lewe gesit en gedink, Here, wanneer gaan dit gebeur wat U my beloof het gaan gebeur? Wanneer gaan U daardie sterke arm van U openbaar en my in 'n posisie kry waar ek die liggaam van Jesus Christus reg op die wêreld kan bedien? Want ek het nie geglo dat al wat moet hoor wat uit my mond uit moet kom, sit in Sandra nie. En toe kom die virus. Drie maande voordat die virus kom, verstaan ek hierdie kerk raak kan sê ek verklieg. My vrou kan sê ek verklieg. Verstaan ek hier, ek sê, as daar nie, dit is die 26ste, ek sê as daar nie binne drie maande iets gebeur wat bonatuurlik en groot is nie, in my lewe moet betaal. Stop ek. Gaan ek nie meer wat nie. En drie maande later, toe gebeur dit wat die Here verlede jaar die 21ste November geprofeteer het oor hierdie gemeente. Amen. Net of vanmôre vir jou sê, kind van die Here, en daardie groter ding het gebeur. Honderde duisende mense hoor die woord van God reg oor die wêreld. Die wat die Afrikaans kan verstaan nie, word dit vir hulle vertaal. Maleisië loop oor, Rusland loop oor, Australië loop oor, Amerika is besig om oorstroom te word deur die Afrikaanse boodskappe. Die groot ding het gekom. Spreek die Here, Here. Geen een
woorde sal meer uitgestel word. Wat ek as woord spreek, dit sal gebeur. Kom ons sluit ons oor voor God vanmôre. Vader, U is God. U is die Ewige van Israel. U het las nag U woord na my toe gebring en gesê, so spreek die Here. Here, ek wil vanmôre bid vir myself. Ek wil bid vir hierdie gemeente. Ek wil bid vir elkeen op Hart tot Hart. Ek wil bid vir elkeen op YouTube. Ek wil bid vanmôre, Here, dat U hierdie spreekwoord van ongeloof uit ons harte sal neem. Here, dat U hierdie spreekwoord, ek wonder of God nog iets gaan doen, en doen hom is dat U daardie woorde en spreke sal vernietig in ons lewens. Wat U het beloof, U gaan iets doen. U het gesê, so spreek die Here. Ek gaan dit ding doen in julle dae, wat nie gegroot sal word as dit oor vertel word. Ek dank die Here vir die Gees in ons midde. Ek dank die Here vir die salwing in ons midde. Kind van die Here te by hierdie staan. Elke man en vrou wat jy nou al hande opgesteek het, en as jy ook nou voel, die vrymoedigheid om het te doen, wat niemand jou nou kan sien nie. Elkeen wat al getwyfel het, in die woorde van die Here, en die beloftes van God. Ek voel het baie sterk in my hart. Hier is een man en een vrou wat twyfel oor hulle toekoms, en hulle roeping in die Here. Hulle is swaaf onseker, en hulle gewonder van hulle gaan die volheid nou kom. Die dinge gebeur wat die Here hulle beloof het. Halleluja. Ek wil vanmôre vir daai man en vrou bid. Dis toch al vir my belangrik om dit te doen. Om ons oor te sluit. Kom maar kyk rond. Kan daai man en vrou nie vir hande opsteek asseblief. Laai man en vrou, ga jy voorkom staan, as ek doen. Om ons oor te sluit, as in die midde, die Gees van die Here jou in sien. God is in die plek vanmorgen. Wat vir die bediening en die roeping en die salwing van die Gees van die Here op hierdie mense is wat u voorstel. Here, maak my te fout nie. Het Here weet dit. Daarom sê ek jou vanmôre, ek kort 'n man en 'n vrou hiervoor. Ek kan nie bid nie voor 'n baie man en vrou uitkom. Vir hierdie man en vroue, julle hulle wat begin twyfel oor hulle roeping,
die lichaam van die Heere hulle plek hier doen hulle is. Heere, ek wil bid vanmorgen dat God hulle vanmorgen sal herstel tot die glorie en die heerlijkheid waarmee hy hulle geroep het en hy geplant het. Heere, ek wil vanmorgen bid dat die Heilige Gees een wonderwerk doen in hulle lewe en dat die Heere vanmorgen sal openbaar in hulle harte dat hulle roeping en hulle lewe nie voorbij is nie en dat Godse woord sal vervul word in hulle lewe. Heere, ek bid dat die vervulling van die woorde van God in elkeen van hulle se lewe. Heere, ons bid saam as 'n gemeente en vra Heere, skerp hulle dit in Heere, dat hy spreek vir nooit in hulle gedagte en hulle harte weer sal opkom nie, maar dat hulle sal staan en luister na die stem van die Heere wat sê, so spreek die Heere. Ek dank u daarvoor, en die kinders van die Heere prys God saam met hulle. Ook om ons prys die Ek raak mense ongeduldig in die werk van die Here. Dinge loop nie soos dit moet loop nie. Dinge werk nie. Soos ons het geleer. Maar ek leer dit vanmôre hoor. So spreek die Here. Die woorde wat uit my mond uitkom sal gebeur. Het sal nie langer stil wees. Dit sal nie langer teruggehou word. Ek wil een tweede uitnodiging maak. Daar is baie spesifieke beloftes oor mense se lewens uitgespreek en dit het nog nie vervul nie. As jy daai persoon is, kom staan gou hier voor. Ons wil bid op die belofte van die Here. Vir die Here sê Here, U het beloof dat U iets gaan doen in die mense se lewe. Of man of vrou se lewe, ons gaan vra dat jy nou sal doen. Elkeen wat sukkel om die beloftes van die Here hulle eie te maak, of die beloftes van die Here deel te maak van hulle lewe, en God het met hulle gepraat, spesifieke beloftes vir hulle gegee, dit gebeur nog net nie, en jy is al haastig dat dit gebeur om staan te hou voor.
Die Heere vanmorgen spreek, die Heere het gesê, en met die woord wat in jou mond sê gebruik, met getuienis wees. En ek wil ons vandaan die woorde van die profete vat, terwyl ek bid, en het jou eie naam. Kom ons bid saam. Vader, ek herinner u vanmôre aan die beloftes. U het gesê, so spreek die Here. En Here, wanneer u dit sê, weet ek vanmôre iets gaan gebeur. Iets moet gebeur. En Here, ek wil bid vir elke man en vrou wat hier voor staan, wat daardie woorde vanoggend gehoor het, daardie woorde en ek wil bid vanmôre, Here, dat daar geen spreekwoord in hulle lewe sal wees nie. Weet hulle dat God gesê het, so spreek ek in jou lewe, oor jou lewe, dit sal so wees. Vader, ek herinner u aan die woord, u sal nie langer terughou nie, maar u sal doen wat u gespreek het om te doen. En ek prys u daarvoor. En die volk van die Here sê amen. En amen. In Jesus naam. As jy glo dat die beloftes van die Here in jou lewe gaan vervul word sonder beperking, prys die Here. Halleluja. Kom ons prys die Here daarvoor. Kom ons prys die Here daarvoor. Praat en voor mense wil staan en mense my moet sien en die Here sê nee,
net raak sê, want toe jy gesê het, broer, dat jy voel, jy moet met die woord gaan, en dit is die Heere wat so sê, dit was so, want in 2018, die 15e van die 7e maand, het die Heere reeds die woord had uitgaan, en gesê, daar sal een aksie volg, en in 2019, die 30ste van die 1ste, het hy die woord weer bevestig, sê, daar sal een aksie volg, en volgend na die 2e profesie, het daar een woord in my mond gevorm, en die Heere sê, nee, my gesalfde sal praat, en toe het jy gesê, God sê, ek praat, en dit het ek stil bly, maar ek kan nie stil bly met die bevestig, en die derde keer is dan vandag, en dit sluit aan by wat jy gesê, daar die tyd, in Numeri 23, dat God is geen mens, dat hy sal lief, Amen. Dit wat hy sê, dit sal hy doen. Like you, I love you, goodbye.